Dase, 'n hartlike goeiemôre uit hierdie huis van die Hugo's. U is welkom. Op 26 Augustus is u saam met ons om te kyk na Eminence se livestreaming om te ren die woord van God uit ons gemeente. Ek gaan met u deel wat God op my hart gelê het. Ons begin vanoggend 'n nuwe reeks. Die reeks se naam is Begin en ek sien uit daarna om saam met u te sit, die woord oop te breek. Ek sal staan, u kan sit of wat ook al u doen. Mag u regtig waar verruitjie wegstap in insig ontvang van waarmee God besig is nie net deur my lewe nie maar ook in u lewe. Kom ons sit so en dan bid ons saam. Vader, dankie vir die amazing voorreg wat ons het, Here, om net nader te kom aan u troon, met u te kan gesels, te kan hoor waarmee u besig is en graag wil luister na wat u stem, u heilige Gees, u waaragtigheid benannos losmaak. Here, mag ons ver oggend U die eer gee vir wat ook al ons teer gaan en wat ook al ons ervaar. Here, maar mag U in ons praat ver oggend, dat ons sal inneem en sal verstaan dat dit waarmee U besig is, kan niemand en niks keer nie. Ons gee U al die eer, ons gee U al die lof. Help my, Vader, om nie te praat uit myself uit nie. Laat my fokus sal bly op dit wat U geneergepen het in my hart. Here en Heilige Gees, dat U my die leiding sal gee hoe om dit deur te werk, soos wat net U kan ag gee al die eer daarvoor aan die kosbare naam van u seun Jesus Christus alleen. Amen. As u wil kan u saam met my sê amen. Dit is regtig vir my lekker om om net saam met u weer 'n keer te kan gesels. Dit is so vreemd, dit is so moeilik. Ek ek luister na die manne en ek dink by myself, dit hulle stuur die video's en ek weet nie of u daarna kyk elke aand nie, maar ek dink dit is verrykend. Ek dink is amazing om dit te kan sien en dit skit bietjie elke ou se omstandighede om net in die kamera in te kyk is ook bietjie vreemd. Ek dink is makliker as jy lewendig met mense moet praat as wat jy net met hierdie kamera staan en gesels. Maar weet jy, dit is 'n voordeel dat ons hierdie tegnologie kan gebruik en actually nog steeds hoor waarmee ons besig is. Ons het nog steeds soos ek verlede week gesê, klaar gemaak met die reeks van uh, probeer weer en God het regtig in my hart begin deel en met my gepraat hier die afgelope paar weke intussen met hierdie lockdown wat doen ons as ons weer begin inteendeel wat doen ons hierdie week is die laaste week van aardlike level 5 lockdown ons het nou intussen geleer daar's 5 levels van lockdown nou maar vrydagoggend op 1 Mei begin dinge bietjie anders lyk like is daar weer 'n manier om die ekonomie aan die gang te kry en 'n begin te te kan hê. En dis hoekom so ek hierdie reeks vir die volgende 5 weke saam met u gaan deel en met u gaan praat oor dit hoe om weer te begin. En ons het mos al gesê hoe om weer te probeer en nou om my weer te probeer te vat en te kan begin met daai weer probeer. Nou dat ek daai onder die knie het, nou dat ek deur dit gegaan het. En jy nie is welkom om my te kontak as jy die notas gesoek het oor die weer probeer en u is dalk die eerste keer dat u hierna kyk, maar ons wil u uitnooi om regtig in te skakel met dit waarmee God besig is in ons gemeente. En ek wil graag begin met die gedagte wat Benny Mostert sê, ek weet nie wie van hom hy is vertroud nou met my, maar hy sê dit's baie powerful. Of ek het dit raak gelees in 'n in 'n 'n uh, artikel wat hy geskryf het en hy sê die persoon wat sê hy sal niks anders wil doen as wat hy nou gedoen het as hy sy lewe kon oorkry nie. Weet nie wie hy self is nie en is bloot net sonder insig. Man, daai is so monumental. Hy, hy dit is so powerful om te dink. Ons het al hoeveel keer as iemand jou die vraag vra sal jy dit weer gedoen het soos jy nou gekom het? Ja nee, ek sou of ja, ek sou nie. Benny Monster kom en hy maak die, die die opmerking en hy sê dat hy sê daai persoon hy self is nie uh of uh, wie hy is, hy weet self nie wie hy is nie en is bloot net sonder insig. Dit is skare om daai gedagte te hê. So ek wil hierdie reeks afskoop en ek wil sê, hoe kan ons hierdie begin vat en 'n skoon begin daarvan maak? Want dit is tog ons eerste deel. Dis ons eerste geleentheid om te gesels oor te begin. Waar begin jy? Begin op 'n skoon bladsy. 'n Nuwe geleentheid, 'n nuwe journey. Begin in 'n wegstrak blokke weer om regte maak daar is soveel goed wat uitdruklik aan die gang is daar is soveel goed die, die ekonomie moet weer begin draai daar is soveel onsekerheid omtrent wat mag ons nou doen wat mag ons nie mag my besigheid nou oop mag my besigheid nou nie oop nie en die riglyne is daar Volg net wat die wat die landse wette sê soos Romeine 13 en hou by dit en God sal ons nog steeds seën. So ek vind die, die die geleentheid gee om daaroor te kan dink. God gee ons die genade om oor te kan begin. God gee ons daai genade. Dit is so voorreg wat ons het. Ons kry dit nie net hier. Dis nie net vernietig, dis nie net vrylik beskikbaar nie. God gee dit vir ons daai genade. Mislykkings is 'n gegeewe ding in ons lewe. Hoor mooi wat ek sê, mislukking is 'n gegeewe ding in ons lewe. Almal misluk op een of ander manier. Of jy sny die kante van die gras verkeerd, of jy tel die bakstene verkeerd op, of jy stamp die kar of ag ek weet nie, jy brand die die pap vas of die die eier draai nie lekker om nie en die eiergeel breek en dit is net 'n chaos en jy maak scramble eggs, my wou gebakte eiers gehad het. Ons almal misluk op een of ander manier, op op een of ander situasie en dis 'n gegewede ding. Maar die voorreg wat ons het is die verskil van hierdie mislukkings wat ons in ons lewens maak, is die verskil van wie regtig opstaan uit daai mislukkinge uit en weer probeer. En weer 'n keer te kan sê, weet jy wat, ek gaan van vooraf begin. Ek gaan hierdie ding weer begin en ek gaan dit laat plaasvind soos wat ek geleer het uit die verlede. En dit is waaroor hierdie reeks in Natsha gaan. Die skrif roep ons om oor en oor op om om te aan te hou volhard. Aan te hou God soek, aan te hou te glo dat God saam met ons is. En daarom wil ek vir u uh, vier gedagtes met u vinnig deel vanoggend en net met u daaroor te gesels. In 'n mate wil ek daar's 'n Engelse spreekte uh, spreekwoord wat ek gelees het in 'n boek. Uh, of dit is 'n spreekwoord nie, maar 'n Engelse sê ding en, en dit klinkie mooi as ek hom in Afrikaans sê. So ek gaan vergin my om te kom in Engels vir u lees. Hy sê: "Perseverance is long obedience." in the same direction. Perserverans, uithou vermoë is long obedience in the same direction. It is a series of new beginning. Dit is wat dit is om 'n nuut te begin, beteken dit jy het eers aanhoudend probeer om weer te probeer. En jy het persistent geweest en jy het aangehou om te volhard in dit. En dit is waar ons wil gesels vanoggend, so om weer te begin. Het ons vier van hierdie gedagtes wat ek net met u wil hardloop en vir u te kan sê. En die eerste een wat ek wil hê jy moet neerskryf, verskryf neer, is wedergeboorte. Om weer te begin, moet ons verstaan dat ons moet wedergebore wees. Nou dat ons God ontvang het, nou dat ons 'n tweede kans gekry het, nou dat ons nie hoeveelste kans gekry het, moet ons verstaan dat ons moet uh, wedergebore kan skep in ons hart. En waar gaan ons dit kry? Is dit regtig in die woord? Daar's soveel debatte oor dit. Jesus kom self in Johannes 3 en hy praat en dis in Jesus se woorde Johannes 3 en ek gaan lees van vers 1 af en hy sê en daar was 'n man uit uh uit die Fariseërs met die naam uh van Nikodemus. 'n Owerste van die Jodee, 'n gekende man natuurlik, 'n gesiene man. En hy het in die nag na Jesus gekom en vir hom gesê rabbi Ons weet dat u 'n leraar is wat van God gekom het, want niemand kan hierdie tekens doen wat u doen as God nie met hom is nie. Hoor mooi, hy het in die nag na huis gestoe kom. Hoekom? Was hy skaam? Was hy bang iemand sien hom? Is is jy doen doen jy hierdie nagtelike walks met God? Jy weet, wanneer jy nie kan slaap nie, dan begin jy bid. Wanneer dit nag is om jou en jy weet nie watter kant toe dit gaan nie. Ek weet nie hoe gaan ek my kar betaal nie. Ek weet nie hoe gaan ek my huis betaal nie. Ek het geen inkomste nie. Nou is God goed genoeg. Iemand stuur in die week vir my 'n boodskap. Hy sê, "Ons moet op en God gebruik so so besig." En dit is so powerful om te kan dink dat hy kon Nikodemus, 'n gesiene man, kom in die nag na huises toe en hy sê vir hom, "Rabbi, ons weet dat u 'n leraar is." wat van God gekom het want niemand kan hierdie tekens doen wat u doen as God nie met hom is nie vers 3 Jesus antwoord en sê vir hom voor waarvoor waar ek sê vir jou as iemand nie weergebore word nie kan hy die koninkryk van God nie sien nie Nikodemus sê vir hom hoe kan ek mens as hy oud is gebore word hy kan tog nie 'n tweede keer in die skoot van sy moeder ingaan en gebore word nie Vers 5 is die vers wat ek wil hê jy moet huis toe vat. Jesus antwoord en hy sê: "Voorwaar, voorwaar, ek sê vir jou, as iemand nie gebore word uit water en gees nie, kan hy in die koninkryk van God nie ingaan nie. Wat uit die vlees gebore is, is vlees, en wat uit die gees gebore is, is gees. Moenie jou verwonder dat ek vir jou gesê het Jy moet weergebore word nie. Inteendeel, ek dink die boodskap verduidelik hierdie vers mooi. Hy sê, "Jy moet hierdie goed mos weet. Jy moet die Israeliete alreeds leer. Jy moet die Fariseërs reeds leer. Jy moet in die sinagoges reeds leer. Jy moet hierdie goed kan weet, maar dan maak jy dit vir ons makliker om Pieter verstaan dit nou. Ewe skielik in vers 8. Die wind waai waar hy wil. En hy wil hoor sy eh uh, en jy hoor sy geleit, maar jy weet nie waar vandaan hy kom en waarheen hy gaan nie soos elkeen wat uit die gees gebore is dit is so mooi dit is so powerful om te kan dink Jesus kom en hy sê ons moet wedergebore wees ons moet weerkeer in die gees gebore word ons kan nie daai vleesgedagtes daai sondige natuur daai los en dink ons gaan nou oukei wees en Jesus gaan ons nou vergewe en God gaan ons met Jesus vereenselwig en ons gaan nou almal lekker hemel toe op ons highway en ons gaan dit lekker hê nie mense ons speel met vuur want om weer te begin moet daar weer 'n geboorte in ons lewe plaasvind die tweede een waar ek wil gesels is herdefinieer jou lewe herdefinieer jou weer begin herdefinieer jou weer probeer met God want die oomblik wanneer ons dit nie kan doen jy gaan 'n tafraak want net die vorige bladsy check net een bladsy voor dit is Johannes aan die kruis onthou Johannes begin sy boek en hy en hy sê in vers 12 van van hoofstuk 1 in Johannes 1 sê maar almal het ge, het hom hoofletter Jesus natuurlik aangeneem het aan hulle het hy mag gegee om kinders van God te word aan hulle wat in sy naam glo nie uh, uit bloed of uit wil van die vlees of uit die wil van die man nie maar uit God gebore is Hier kom Johannes in en, en hy het uiteindelik al voorbrand gemaak oor wat Jesus in gesê het en geïnsinueer het. Inteendeel, dit gaan verder. Petrus, die man met die met die, ek wil net sê min woorde, maar met die regheid woorde kom in en Petrus duik in en hy deel ons die drie oë. Sken jy die drie oë? Hier's dit nou. In 1 Petrus 1 lees ons in van vers 3 af: Geseënd is die God en Vader van ons Here Jesus Christus wat na sy groote barmhartigheid Oos die wedergeboorte geskenk het tot 'n lewende hoop deur die opstanding van Jesus Christus uit die dood. Heb. So Petrus kom en hy en hy konfirm. Hy sit basically die stemp op van wat Johannes gesê het en wat Jesus gesê het en hy kom en hy stemp hom verder. Maar die drie oos is op pad in vers 4, sodat ons 'n onverganklike eerste o, en onbesmette tweede o en onverwerklike derde o erfenis kan verkry wat in die hemele bewaar is vir ons. Kan jy sien wat kan ons ontvang wanneer ons hierdie hierdie her definiering van wie ons is? Ons kan onverganklike liggame hê wanneer ons by God is. Daai seer wat jy nou het, daai daai teleurstelling wat jy in jou in jou been of in jou knie of jou jy het meer krag gehad toe jy jong man was. Nou, nou kan jy nie eens regop sit vir 'n uur nie. Nou is al gas. Jy kan daai liggaam weer herstel en gesien as jy by God is. Jy kan daai daai onbesmette, daai daai situasie waar jy voel, "Ag oh man, ek kan net, ek is so vuil, ek is so so skuldig, ek is Niemand sal ooit weer my sal vergewe of vryspreek van daai onbesmettenheid. Sal jy ontvang en dan nie onverwerklike. Wauw, dis 'n powerful woord. Doen jy jouself bietjie huiswerk en gaan kyk wat beteken daai woord onverwerklike. Ek wil nie alles vir jou deurgien nie. Maar dit is so maklik. Die derde een waar ek wil vind gesels is in, ek weet nie hoe om dit in Afrikaans te sê nie, maar die derde woord is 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 awesome. Hy sê uh repurposed. Ek weet nie wat is repurposed in in Afrikaans nie. U is hier nou hier om te vra of uit te skree vir my wat hulle dink dit is nie, maar maar ek dink ek, ek wil nie sê oor begin nie, maar repurposed. Jy jy nou dat jy oorbegin, nou dat jy 'n weer begin het, nou dat jy 'n nuwe skoon geleentheid het, 'n nuwe bladsy het. Hoe doen ek hierdie repurpose? Hoe kom ek op hierdie op hierdie herbegin uit? Paulus kom en hy en hy en hy maak dit vas en dit is 'n baie bekende gedeelte in die woord waar ons al baie gedeel het. En dit is in Efesiërs 2. Ehm um, ek het hieroor gepreek ook die 26ste Januarie toe ek gesê het u is God se masterpiece, uh, sy maaksel, maar hy sê in vers 10 van hoofstuk 2 vir Efesiërs, want ons is sy maaksel, geskape in Jesus Christus tot goeie werke wat God voorberei het sodat ons daarin kan wandel. Hy Paulus kom en hy sit net daai stempel. Dit is so so powerful om te kan dink ons is God se maakse ons is uit hom uitgebore so hoe kan ek hierdie skoon begin vat en ehm um, die dinge net om hels hoe kan ek hierdie nuwe bladsy vat hoe kan ek hierdie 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 nuwe begin vat en sê weet jy wat ek gaan hierdie nou myne maak jy weet dit is so maklik jy ry type out toe of jy ry ehm uh, se een A prima toe en jy koop 'n nuwe boek en jy begin 'n nuwe bladsy en jy skryf in die nuwe boek en jy omhels jou probleme en jou situasies of jy nuwe werk maar Hoe om alseker die nuwe begin met God weer maklik te, te doen? Te sê daar's 'n nuwe leefster. Heel eerste, ek het 'n nuwe leefstyl nodig. Die die ou dinge is verby. Die nuwe dinge moet voor my vooruit gegaan. Paulus kom in 2 Korintiërs en hy sê in 2 Korintiërs 5 uh, in vers 14, want die liefde van Christus uh dring ons. Ja, is yes, mooi. Die liefde van Christus dring ons omdat ons van oordeel is dat ons een vir almal gesterf het dat dat as een vir almal gesterf het dat dan almal gesterf het en hy het vir almal gesterf sodat die wat lewe nie meer vir homself moet lewe nie maar vir hom wat vir hulle gesterf het en opgewek is. Hierdie is vir my daai daai Brack en Jan vers. Daai daai Musketeer vers. Ek is nogal 'n Musketeer fan. Ek hou van daai daai all for one and one for all type of thing. En ek kon Paulus en hy en hy konfirm dit en hy sê dat Jesus het gekom en hy het gesterf. Een het gekom vir ons om te sterf en nou kan ons almal sterf vir die een vir wie vir ons gesterf het. En nou kan ons daarmee saamgaan en hoor in vers 16. Ons ken dus van nou af niemand meer na die vlees nie. En al het ons ook Christus na die vlees geken nou ken ons hom tog nie meer so nie daarom vers 17 as iemand in Christus is is hy 'n nuwe skepsel die ou dinge het verbygegaan kyk dit het alles nuut geword dis so mooi Ons kan nou met ons nuwe begin, kan ons hierdie ding omhels en ons kan sê, weet jy wat, die ou dinge is verby. Die ou Pieter is verby. Die ou gedagtes is verby. Die ou mense is verby. Ek ek het weer begin. Ek het weer keer probeer en nou begin ek op 'n nuwe bladsy en ek omhels God in hierdie geleentheid om dit te kan doen en dit te kan ervaar. En ek wil regtig vir u vra, skryf hierdie goed neer. Hierdie goed kan jou lewe verander. Die eerste ene was om 'n nuwe leefstyl te hê. Die tweede ene Die tweede een is hy reg? Die tweede een is om 'n nuwe ingesteldheid. Jy sien ons ons hart loop so rond en ons is so gefokus op die en gefokus op daai en ons wonder oor die en ons wonder oor daai en ons is besig om uit te hardloop aan die einde van die maand en dinge moet betaal word die balanse moet gebalance word en ons weet nie of ons dit reg gaan kan doen nie ons weet nie wat môre in nie ons is nog nie 100% seker oor ons hart ons sien al hierdie hierdie berigte en ons sien al hierdie goed wat plaasvind en ons weet presies nog nie lekker 100% oor wat gaan gebeur in level 4 lockdown nie Mag ek na my salon toe gaan? Mag ek my naels gaan doen? Mag ek my hare gaan sny? Mag ek actually biblioteek toe gaan en boeke gaan uitneem? I don't know. Wat ons wel weet is dit is nog steeds 'n ernstige saak. Ons staan tans Ek dink op 4200 mense wat nou gediagnoseer is. Die kurwe is nog besig om om eers so lank die lyn te styg, maar ook om te flatten. So ons is nie seker wat dit is nie. Ons het 'n nuwe ingesteldheid nodig. Ons is almoeg rondgepage op YouTube. Ons is almoeg gekyk na sosiale media. Ons is moeg vir Instagram. Dis dieselfde goed oor en oor. Dit is Sondag en almal is al weer besig met kerk. En al wat te ding is is besig om live uit te saai en God te bombardeer in jou kamer. En ek weet nie of jy lus is mee nie. Dalk skiep jy dit. Dalk lees jy nie is meer sosiale media aan nie. Dalk het jy net oorgeslaan na die harde band toe en is baie beter, baie lekkerder. Maar ons het 'n nuwe ingesteldheid nodig en waar sien ons dit? In Efesiërs natuurlik. En Efesiërs is daar 'n powerful gedeelte wat ek met u wil deel in in daai nuwe ingesteldheid wat ons nodig het en ek het hieroor gepraat ook, toe ons ehm um, die 6ste uh, Januarie toe ons die tot die kerk begin het vroeg in die jaar in hierdieselfde gedeelte in in Efesiërs 4 lees ek van vers 21 af en hoor wat hy sê as jy ten minste van hom gehoor het en hom in in en in, in hom onderrig onderrig is soos die waarheid is in Jesus dat jy wat die eh uh, vorige lewenswandel wat die vorige lewenswandel betref die ou mens moet aflê wat deur die begeerdelikhede van die verleiding te gronde gaan en dat julle nuwe vernuwe moet word in die gees wat julle gemoed en julle met die nuwe mens moet beklee wat na God geskape is in ware geregtigheid en in ware heiligheid. Ons moet wanneer ons hierdie her nuwe ingesteldheid hê, moet ons besef wie is ons in Christus? Wat is my rol in Christus? Ek kan nie net wil rondloop en dink alles gaan oukei okay wees nie. Die ou mens het afgesterf, die nuwe mens het opgestaan. Hierdie nuwe begin moet ek ernstig kan vat. Of ek moet dit net los? Of ek moet net totaal in al? Ek meen Openbaring is ook duidelik daaroor en hy sê: "Was ek nou maar net warm of was ek maar net lou?" Maar omdat jy lou is of was ek maar net koud? Nou, omdat jy lou is, spuig ek jou uit my mond uit. Ons moet op daai punt kom en dan sê: "Wil ek weer begin? Wil ek begin actually?" Dit is die groot vraag. En nou dat ek kan begin, nou dat ek 'n skoon kans het, nou dat ek hierdie ding wil omhels, kan ek hierdie nuwe leefstyl aanvaar en dit beteken ek het 'n nuwe ingesteldheid hê. En die derde een, ek het 'n nuwe gesindheid hê. Ek moet 'n nuwe gesindheid ingeheel hê. En dan kom Paulus en hy sê in Filippense 2 sê hy tog iets spaarvol van vast 5, want hierdie gesindheid, hoor mooi, watse gesindheid is dit? Die nuwe gesindheid, né? Want hierdie gesindheid moet in julle wees wat ook in Christus Jesus was. Hy wat in gestalte van God was, het uh, dit geen roof geag om aan God gelyk te wees nie. Jesus is powerful. Maar het homself ontledig deur die gestalte van 'n die dienskneeg aan te neem en aan die mens gelyk te word en in gedaante gevind as 'n mens, het hy homself verneder deur gehoorsaam te word tot die dood toe. Ja, die dood van die kruis, vers 9. Daarom het God hom ook uitermate verhoog en hom 'n naam gegee bo elke naam. Sodat in die naam van Jesus sou buig elke knie van die wat in die hemel en die wat op die aarde en die wat onder die aarde is. En elke tong sou bely dat Jesus Christus die Here is tot heerlikheid van God die Vader. Hierdie is so powerful. Dit sê vir ons dat dat Jesus wat wat gelyk staan na aan die Vader is, selfde rang, selfde level, selfde gelykstaande aan die Vader is, het homself verneder. Hy het niks geword nie. Hy het so min van homself gedink. Hy het 'n mens geword soos ek en u. Maar toe het hy nog hierdie mens gevat en hy het nog laer gegaan en hy het dood gegaan vir hierdie mens, ek en u. En hy het toe van dit gevat en gesê dat elkeen Omdat hy gesterf het vir dit. En omdat hy hom so verneder het, het die Vader hom so verhoog en hy het hom 'n naam gegee, bo elke naam. En hy het hom 'n posisie gegee, bo enige posisie. Daar is niemand hoër as Jesus nie. Jesus is die top van die top en die hoogste posisie. En wat doen hy? Hy sit daar. En ons kan deel hê nou aan dit. En nou sê die woord vir ons duidelik dat elke knie sou buig. En broer, jy sit by die huis en jy dink by jouself, "Hoekom kyk my vrou na hierdie ou?" En jy ek sê nou vir jou, ek sê vir jou in jou gesig as sy hier na kyk. Jy gaan bely, jy knie gaan buig. En hy sê die ontslapendes in Hanna vertaling, en die wat onder die aarde, is, so dit beteken die wat al dood is, die wat al gesê het, "Ag ah, God gaan nie kom nie, Jesus se stuur nie weg nie," hulle gaan dit ook doen. Hulle gaan ontslaap en hulle gaan nog steeds hulle knie moet buig voor die groot en heilige heilige God van hemel en aarde en sy seun wat aan die regterhand van hom sit. En dit is so powerfull om te kan dink. Ons het daai ge ge-gawe om beregtig de deel te kan hê en, en hom in ons lewe te kan hê. In hom kan wees deur ons wedergeboorte. Ons het hierdie nuwe ingesteldheid nodig. Ons het hierdie nuwe gesindheid nodig mense. En ons kan nie onhou lewe soos wat ons lewe nie ons moet hierdie nuwe begin vat en ons moet kan sê weet jy wat hier is soveel dinge aan die gebeur hier is soveel dinge wat rondvlieg en ek luister na soveel verskillende dinge en ek lees soveel verskillende berre maar weet jy wat ons moet op 'n punt kom waar ons sê weet jy eers moet ons 'n lyn trek ek het die president so jammer gekry en toe dit was dit vir my so mooi toe ek die res van die mense se opmerkings sien toe die president sukkel om sy masker op te sit en almal lag daaroor al Die volgende dag toe kom dan meer wat opstaan en sê ons president, ons kan sien hy's moeg. Uh president, ons kan sien jy jy jy's reël, jy's net 'n mens. En dis wat Jesus gedoen het. Jesus het mens geword vir my en u sodat hy kon verheerlik word saam met die Vader. Dis sy posisie, dis sy plek. Ons het die voorreg om nou daarin deel te kan neem. Maar ons kan nie bly waar ons is nie. Daar is 'n heavy opgewondenheid ewes skielik vir almal wat nou kan sigarette koop van Vrydag af. Vir wat? Dis twaak, letterlik getwaak. Maar die voorslag wat ons het is ons kan nog steeds vashou aan God. Mense, ek weet nie wanneer gaan ons weer 'n keer by mekaar kan kom. Ek weet nie wanneer gaan ons hierdie kerk se deure weer kan oopmaak nie. Ek sien publieke samekoms is op die heel laaste van die rooster as dit kom daarbey. Ek weet nie hoe lank gaan hierdie storie nog aanhou nie. Hoe lank gaan ons nog met hierdie aanhou nie? Ek weet nie of hoe lank gaan ek kan uithou om nog te kan kyk na hierdie goed nie. Waarmee is u besig in God? God wil hê ons moet weer begin. God wil hê ons moet op 'n punt kom en sê, weet jy wat, omhels hierdie nuwe leefstyl. Weet jy wat dinge gaan nie verander nie. Ek is die begin. En ek is die einde. Jesus is sopad. Ek wil jou nie bang maak nie. Ek wil nie vir jou doomsday preek nie. Ek wil vir jou sê God is 'n realiteit. Hy wil jou lief hê. He. Hy het jou lief, maar hy wil jou nader trek. En hy wil vir jou gee wat sye harts begeertes is weer. Ek voel wel in my hart om net met u te deel die laaste vers in Handelinge 3. En hy sê en dit is vir die wat hier na hier na kyk en nie saam met my deur die weer probeer reeks gestap het nie maar en jy voel weet jy wat dalk praat God met my. Dalk praat God deur hierdie random perd. En ek uh, 'n jy voel dalk Here, dalk met ek hoe maar hoe. Hoe kan ek in U wees as U so groot is? Hoe kan ek in U wees as as ek al hierdie foute gemaak het? As ek al hierdie slegte goed gesê het, slegte goed gedoen het. Ek is ek is besmet van die wêreld. Ek is soveel van die wêreld, so min van U. Hoe kan U my ooit vergewe? Hier's dit vir jou. In Handelinge 3 vers 19. Hoor wat sê dit. Kom dan tot inkeer en bekeer julle. Kom dan tot inkeer. Kom op 'n punt en bekeer jouself. Sodat julle sondes uitgewis kan word en tye van verkwiking van die aangesig van die Here mag kom. Dit is so mooi, dit is so parelvol. Dat dit my al laat wonder. Beteken dit as ek nie tot inkeer gekom het nie? dat ek werklik nie verkoop kan word in God se teenwoordigheid nie. Uh, se netjie om aan te dink. Maar wanneer ek regtig verkokening ervaar, wanneer ek regtig voel daar's lewe in my, daar is hoop in my en daar is daar's krag in my om my deur hierdie moeilike omstandighede te dra, kan God dit in my bewerkstellig. Daar waar u alleen is, daar waar u by huis is, ek weet nie of u in die bed lê, hierna aankyk en of u by bank sit en of u net ergens in die gangstraat of besig is om kos te maak en hierna aan die kante kyk op 'n skerm nie ek weet nie. Maar wat ek wel weet is God wil hê of dat ek vir u sê dat hy wil hê u moet weer begin. Hy wil hê u moet 'n skoon begin nou begin. Want en God wil u 'n kans gee. Hy wil u nader trek. Hy wil hê u moet verstaan dat hy saam met u wil wandel. Vader, dankie vir die amazing voorreg wat ek het om u woord te kan in my lewe deel. Dankie dat ek hierdie woord kan vashou, Here, en kan weet dat hierdie woord het vlees geword. Dit was by U van die begin af, so Johannes sê, dit het vlees geword onder ons. Dit inteendeel, dit het in dit het, het van gestalte verander. Dit het 'n laag graad van mens geword toe hy aan die kruis gehang het. Here, maar toe hy die dood oorkom het, was dit so powerful en nou sit op 'n level waar niemand anders kan wees. Nie. Jesus ons wil u die eer gee, ons wil u prys, ons wil u aanbid, ons wil vir u sê dankie dat u ons by ons naam geroep het. Dankie dat ons name in u handpalm geskryf is. Dankie dat ons weet Here dat u trek ons nader. U stoot ons nooit weg nie. U maak ons nie bang nie. U is altyd oop hande en arms vir ons. Vader mag ons die voorreg gee om net daai liefde van u te kan ervaar en nie net aanhoudend weggestoot voel nie. U wil ons nader, u wil ons wil ons vashou, u wil ons troos in hierdie onseker tye waaron ons leef. Vader, mag u beweeg van van individu na individu wat hier na nou kyk. Here, mag u hulle tot inkeer bring vir u en vir u glorie. Here, ek het niks om te gee net hierdie saak uit nie. Ek het niks om meer te gee as u heilige woord nie. Inteendeel, ek het niks meer om by te las as dit wat u woord reeds gesê het nie, want u woord kom nooit leeg terug nie. Dankie dat ek die tereëntmeester kan wees van dit wat u sê en dit wat u reeds uitgespreek het oor ons seën eminence. Seën hierdie mense wat hierna gekyk het en ons gee die eer in die wonderlike en kosbare naam van u seën Jesus Christus alleen. Amen. Gemeente dis 'n voorreg dat u regtig sal my hierna gekyk het. Ons wil net vir u sê by die huis staan sterk. Ons weet nie wat Hierdie week gaan inhou nie ons weet nie presies wat as die, die reëls en die regulasies wat op pad is nie maar wat ons wel weet is dat ons dien 'n lewende God staan vas in waar hy is en soos ek weer 'n keer vir u sê as daar enige is van u wat regtig hulp nodig het en u het kos nodig en u het uh, ondersteuning op sekere maniere nodig kontak my praat met ons bel ons uh, stuur ons boodskappe ek weet nie ek is dalk nie so sterk om te antwoord nie maar ek dink die wat my die afgelope tyd ge boodskappe het het gesien ek reageer bietjie beter ek doen dit nie omdat ek snaaks is nie ek doen dit omdat ek my fokus probeer behou met waarmee ek besig is ek werk nog steeds uh konstant ek werk lange ure nog steeds voor die rekenaar Maar ek wil vir u sê ek vertrou God vir wonderlike deurbrake omdat my God is. Ek is persoonlik baie opgewonde oor waarmee God besig is in my persoonlike lewe en in my bedieningslewe en ek sien uit na waarmee God besig is in my, maar ek sien ook uit na waarmee God besig is in u. Ek voel daar het soveel goed vir ander in ons gemeenskap, wat soveel goed in ons omgewing verander, maar mag ons God daarin sien en God werklik waar daarin ervaar weet dat ons bid vir u, ons noem u naam voor God en ons vertrou dat God u regtig versterk en vertroos in hierdie tyd. Dit was lekker dat u saam met my gekyk het. Die Here seën u en as dit u wil, as dit sy wil is, dan deel ek vanaand vinnig met u 'n paar woorde en gedagtes hier naby sessies se kant. Ek sal kyk hoe later dit gebeur. Die Here seën u en mag dit met u voorspoedig gaan. Lekker dag vir u verder. Totsiens.